Ons het bykie vir julle nies, en mense hoor so min van kunstenaars wat ongelooflike mooi beeldewerk doen en skilderwerk doen. So ons het vir julle bykie nies oor 'n ongelooflike kunstenaar, Betty Silje Barnard, wat 15 September op die ouderdom van 95 oorlede is. Die van julle wat by Aardklop Kunstefees was en na die kunste gaan kyk het, sou een van haar ongelooflike werke gesien het, en is iets wat jy nie elke dag van Betty Silje Barnard sou sien nie. Dit is 'n naakstier, alhoewel sy meer geestelik geïnspireerde goed gedoen het, was hierdie iets heel anders, en sy het toe vir ons toestemming gegee hierdie jaar om dit te kon wys by Aardklop Kunstefees. Dit is 'n skildery wat sy in 1948 in Amsterdam geskilder het. En dit was 'n naakstudie van 'n vrou, en sy het dit gedoen op die ouderdom van 34 om toelating te kry tot 'n instituut in Antwerpen. So die van julle wat daar was, ek hoop julle het dit baie geniet.